is Annie. Hierdie is jou plek vir yoga stories en sommer baie pret. Dit is baie maklik. Doen net al die bewegings saam met my. Ons gaan begin deur op ons buide te sit. Ons knie te kruis. Ons bring ons hande na ons hart toe en ons sê ons spesiale yoga woord wat namaste is. Sê agter my aan. 1, 2, 3. Namaste. Nou is ons reg om te begin. Ons gaan vandag begin deur om soos 'n skilpad asem te haal. Wat ons gaan doen, ons gaan ons hande hier agter ons sit en as ons inasem deur ons neus, gaan ons onsself baie lank maak. So ons bring ons skouers af en ons strek ons nekkie na bo. As ons uitblaas, bring ons ons skouertjies weer terug en ons bring ons koppie af. Is jy reg? Kom saam met my. 1, 2, 3. Asem diep in. En uit. En in. En uit. Laaste enetjie. In. En uit. Daar is hy. Eendag was daar 'n skilpad en hy het alleen in die veld gebly. Elke dag het hy so gesit en kyk hoe al die diertjies vinnig verby hom hardloop. En skilpad het 'n bietjie hartseer gevoel, want hy kon nie vinnig hardloop nie. Hy kon net stadig stap. Maak vir julle beentjies 'n bietjie wyd. Handjies hierso. Op 'n dag, toe sit skilpad nog so in sy dop. So vat van jou handjies, kruip hulle deur en ons gaan afkyk onder toe. En skilpad het gedink en gedink en toe sê hy, ek kan nie vinnig hardloop nie, want my dop is te swaar. Ek dink ek sal uit my dop uitkruip, dan sal ek vinnig kan hardloop. En julle, wat doen skilpad toe? Hy kruip uit sy dop uit en hy bring sy handjies terug, hy strek sy voete so vorentoe, maak sy knie reguit. Hy speel so 'n bietjie met sy tone. Maak sy voetjies oop en toe en oop en toe en hy speel weer so 'n bietjie. Hy strek sy een handjie uit en nou strek ons die ander handjie uit en hy strek boontoe en hy bring sy handjies af. Hy sit dit hier langsom en hy draai so kant toe. Hy bring sy hande terug weer ander kant toe en hy draai so. Julle skilpad is nou baie gelukkig en hy staan op en hy begin hardloop. Kom ons hardloop saam met skilpad en hy hardloop lekker vinnig. En soos wat hy hardloop, roep hy uit na al die diertjies, kyk vir my, kyk vir my, kyk hoe vinnig hardloop ek. En julle, wat dink julle gebeur toe? Skilpad hardloop so vinnig, hy hardloop hom boeglam in 'n groot hond vas. Kom maak soos die hond. Ons gaan staan, gaan op jou knieë vir my en dan op jou hande. En gaan jou boutjies oplig na die lug toe, jou knieë. Nou jy kan jou knieë gebuig hou of reguit hou. En ons baie ons sterkies, waar jy wou is soos 'n hond se sterkie. Julle, wat het julle gebeur toe? Jy kan jou knieë vir my afbring. Die hond begin vir skilpad jaag. Die hond wil vir skilpad eet. Julle skilpad raak bang en hy hardloop, hardloop, hardloop. Gelukkig, toe raak die groot hond moeg. Het julle al gesien hoe lyk 'n hond wat moeg is? Hy steek sy tong so uit en hy haal vinnig asem. Kom ons maak soos die hond. Steek jou tong uit. Julle is goeie honde. Mooi so. Kom ons probeer vir oulaas weer. Ons is nou lekker moeg. Steek uit jou tong, haal vinnig asem. Asai. So skilpad sien toe, daar's 'n groot rots en hy gaan kruip agter die rots weg. Ons vat ons hande, sit dit hier langs ons en ons gaan ons koppie op die grond sit. En ons lyk soos 'n groot rots. En skilpad bly nog so rukkie agter die rots. En na rukkie kom skilpad so stadig. Hy
Hy kom stadig op. En hy kyk so kant toe, eers na die een kant toe. En dan kyk ons na die ander kant toe. Sjoe, Skilpad is verlig. Die groot hond is nou weg. Skilpad staan weer op. En hy begin weer hardloop, kom ons hardloop weer saam met Skilpad. Maar julle, soos dat Skilpad hardloop, hoor hy hierdie groot lawaai daar bo in die lug. En Skilpad staan en hy kyk so op. En hy sien hierdie groot voël. So bring van jou een voetjie vorentoe. Ons gaan lyk soos 'n groot voël. Maak oop jou vlerke. Buig so jou ruggie vorentoe en hou jou ruggie vir my reguit. Jog, julle is groot voels. Julle is Skilpad raak bang. Bring jou voetjie vir my terug. Nou gaan ons die ander voet vorentoe sit. Buig jou ruggie vorentoe, lig op jou vlerke en begin jou vlerke flap, want hierdie groot voel is nou op pad om na Skilpad toe te gaan. Hy wil vir Skilpad eet. Kom weer terug met jou voetjie. Gelukkig, toe sien Skilpad 'n boom met 'n groot gat in. Sit vir my jou hakkie op jou voet, wys vir jou kniekante en daar is jou gaatjie van die boom. Jy kan jou hande hier by jou hart sit. En Skilpad hardloop toe vinnig in die gaatjie in. En hy wag so rukkie. Jy hoef jou voetjie terug sit. Gelukkig, toe vlieg die groot voël weg, want hy kon nie vir Skilpad kry nie. En jy kan vir jou ander hakkie op jou voet sit, jou knie uitdra. 'N Skilpad kom so kyk so uit die gaatjie uit en hy sien, "Sjoe, die voël is weg." Maar julle Skilpad begin bietjie ongelukkig raak. Hoekom dink julle raak Skilpad ongelukkig? Ja, julle is reg, want hy het nie meer 'n groot sterk dop nie. Julle in Skilpad gaan sit so op sy boude. Hy kry sy bene. En hy voel baie hartseer. Hy het nie meer ietsie wat hom beskerm nie. En net dit, toe begin het nog te reën ook. Ai, arme ou Skilpad. En die reën, vat jou vingertjies soos reën. En die reën val so op Skilpad se gesiggie, tap so op jou gesiggie met jou vingertjies. En die reën val op sy pote. Tap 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 aan hy handjie, tap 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 en op sy bene, tap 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 tap. En Skilpad is sopnat. En hy begin baie koud kry. Hy bewe sommer van die koue. Gee jouself 'n drukkie en maak asof jy baie koud kry. Bewe, beswoeg. En hy kry baie baie koud. Wat dink julle doen Skilpad toe? Ja, julle is reg. Hy besluit om weer in sy sterk groot dop in te kruip. Kom ons maak weer so Skilpad. Ons sit ons bene 'n bietjie verder uit mekaar uit. Handjies in die middel en dan kruip ons weer met ons vingers uit tot hier so langs die kant en ons kyk af. Julle in Skilpad is baie gelukkig. Hy kry nou weer lekker warm in sy dop. En julle kan hy terugkom op julle ruggies lê. En Skilpad soos wat Skilpad so in sy dop lê, kan jou bene reguit maak. Dan Skilpad lê so in sy dop en hy sê vir homself: "Ek gee nie om as ek nie vinnig kan hardloop nie. Ek is 'n Skilpad. Ek is bly, ek is ek. Ek hoef nie soos ander diere te probeer wees nie. Ek is uniek." Net soos wat ek is. Ek is bly, ek is ek. Ek wil weer van opkom, kruisbene sit. En daarmee, fluit fluit, my storie is uit. Handjies by jou hart. Namaste.